27 April tot 4 Mei aan sy se eervolle vermelding gedig, Tussen grond en donker, geskryf deur Marlies Bezuidenhout Schutte. Tussen grond en donker lê emosies vasgevang, waar die stilte sleepvoet stadig aan my binneste bly hang. Die skadu's praat in fluister van als wat ek versteek, en elke stukkie lig in my word sag en stil gebreek. My hart klop dof en hol, soos 'n echo sonder klank, 'n leë donker kamer waar verlange teen my rank. En diep in hierdie skemer, waar geen redding my kom vind, lê ek broos en sonder hoop in die stiltes wat verslind. My asem roggel klankloos as my hart sy spoor verloor, en ek tas rond hier in die duister, in hierdie gange sonder spoor. Hier tussen grond en donker, waar die skimme my omvou, raak ek weg in wat ek was en als wat ek onthou. Voorgelees en saamgestel deur Christa Diedriks.